En kyk wat sê Jesus vir hom. Voorwaar, ek sê vir jou, as jy nie wedergebore raak nie, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. Daar's niks van bekering en nou sê jy skielik in die koninkryk nie. Nee. Wat sien Nikodemus? Hy sien die koninkryk van God in aksie. Waar? In die markpleine daar buitekant. En dit is wat ek hierso besig is om te doen. Ek berei jou voor om dit te gaan doen. Om die koninkryk van God te gaan manifesteer. Wat is die koninkryk? Dis God se autoriteit. Dis sy heerskappy. Sy regeringskap waar? Binne my. Want waar bly liewe Jesus? Sê gou vir my. In my hartjie. Nee. So met ander woorde, hy wat binne in my bly, moet nou eers vir myself regryk en dan moet hy deur my werk. Ons is eintlik die koninkryk. Ja. Maar nou moet jy ook onthou, Herman, nou moet jy ook onthou, Jesus was, hy is en hy sal wees. Die koninkryk werk ook so, want die koninkryk is sy koninkryk. Die koninkryk was, hy is en hy sal wees. Met ander woorde, it's an ongoing thing. Ek beskryf dit, die van julle jong ouens wat nie weet wat 'n faks is nie, sal nie weet waaroor dit gaan. Maar julle onthou mos nie as hulle daai 2000 bladsye fakse stuur, nê? Jesus, dan rol daai ding uit. Nee, ja, hy's later is hy daar om. Julle onthou wat daai ding, die fax as hy deurkom. Nou die koninkryk is amper so, hy is al by bladsy 300, nê. Nou het jy hom gaan afrol en jy moet by bladsy 1 begin. Dit is die dag toe Jesus gebore is en hy bring sy koninkryk. Nou lees jy deur die fax, soos wat jy deur die fax gaan, maar terwyl jy besig is om te lees, nê, kom die bladsye nog deur. En voordat die bladsye nie almal deurgekom het nie, sal hy nie klaar wees nie. Maak dit vir jou sin? So die koninkryk is it's a ongoing kingdom. Sy regeringskap sal nooit tot einde kom nie. Sy regeringskap is van geslag tot geslag tot geslag. Is jy met my? Dis hoekom dit so belangrik is. Ek kan nie eens aangaan met die teaching, al wil ek hoe graag. Dit is hoekom dit so belangrik is. Laat ons ons kinders die evangelie oordra van een geslag na. Dis ons kultuur as Christene. Ons noem dit the Christian culture. En maak nie saak wat jou velkleur is nie, in jou kultuur, wanneer Christus jou verander het, dan draai jy in jou kultuur, in jou stad, jou kraal, jou dorp, waar jy ook al bly, manifesteer jy die koninkryk, die heerskappy van God, daar waar jy is.